Het julle al gewonder, as julle na party mense kyk, dat julle sommer net die liefde uit hulle kan sien uitstraal. En dan laat het jou wonder, maar joh, jy wens so jy kan ook so wees. Nou in die Bybel is dit ook so dat Jesus disippels gekies het. En wat hy met sy liefde mense se lewe kom transformeer. So ek wil julle herinner aan Markus 3 vers 17 waar Jesus vir Jakobus en sy broer Johannes gekies het. Nou hulle was die seuns van Zebedeus en Jesus het hulle die bynaam gegee Boanerges wat beteken manne van die donder. So hierdie was twee manne wat 'n humeur aan hulle gehad het. Soos wat hulle die pad met Jesus gestap het, het hulle getransformeer en het hulle op ou einde arrogant geword waar hulle gestry het oor wie gaan langs Jesus sit. En dan lees ons in Johannes dat Jesus later na Johannes sy disipel verwys as die geliefde disipel. So Johannes het 'n transformasiepad gestap as gevolg van die liefde van God. Ons lees in 1 Johannes 3 dan juis oor hierdie liefde. Liewe kinders, ons liefde moenie net woorde en lippetaal wees nie, maar moet met die daad bewys word. En dan in opregtheid. Jou lewe moet ook transformeer as gevolg van God se liefde. Kom ons bid saam. Here, dankie dat U die een is wat ons lewe kom transformeer deur U liefde. Help ons om dit te leef in ons aksie, ons dade en in ons lewe. Amen.